Ons gesels oor die grond van ons hart. Wat is die kondisie? En is dit vrugbaar? Is dit goeie grond wat die woord van die Here inval? En wanneer daar gesaai word in my en jou lewe, is dit bome wat veel vrug dra, ek en jy, en is ons grond vrugbaar? Is dit aanneemlik? Is dit goed vir die Here? Nou, ek wil met jou gesels vandag en vir jou sê dat ons het nou gepraat oor oopmaak, ons het gepraat van verwyder die klippe, haal die onkruid uit, en dan wil ek vir jou sê dat 'n goeie boer is een wat seker maak dat sy grond sy kondisie goed is. En dit beteken, hy maak seker die pH is goed, hy maak seker dat dit wat moet ingemeng word in die grond, sodat groei effektief is daar. Dit is voorberei, dit is goed voorberei, dat wanneer hy plant, weet hy dat al wat nou moet gebeur is, nou moet die reën kom, maar hy het alles in homself gedoen om seker te maak dat die grond vrugbaar is, dat dit goed is, en dat dit reg is vir dit wat geplant moet word. Nou, so is daar sekere dinge wat ons in ons lewe ook moet inmeng, daar sekere kompos en kunsmis, en sekere nitrate en voedingsstowwe wat ons in ons lewe moet invoeg, om seker te maak dat ons grond vrugbaar is. En die Here gee vir ons hierdie hulpbron, hy gee vir ons hierdie dinge wat ek en jy kan gebruik en toevoeg tot ons lewe. Maar soms beleef ons dra nie vrug nie, en ons het dalk min onkruid, ons het dalk min klippe, ons grond is oop, maar omdat ons nie invoeg, omdat ons nie bysit dit wat nodig is nie, beleef ons nie noodwendig die vrug in ons lewe, wat ons moet of wat ons kan hê nie. Nou, ek glo, daar's die logiese goed, ek glo, wanneer ek en jy baie tyd in die woord van God spandeer, dan leer ek en jy Christus ken, en dan dra ons vrug. Wanneer ek en jy regtig die Here soek in sy woord en deur die skrif, dan beleef ons ons verstaan sy hart, dit is die woord wat vlees geword, dit is Christus. So, ek en jy kan hom nie anders leer ken as om baie tyd in die woord van hom te spandeer nie. Saam met dit, wanneer ek en jy in gesprek is, en ek praat nie noodwendig net van stilte tyd, eenmal 'n dag of tweemal 'n dag nie. Ek praat van wanneer ek en jy konstant in gesprek is dit my hart om hom te aanbid. Jy weet, Paulus sê, maak nie saak wat ons doen, of ons eet, of ons gaan, of ons kom, of ons sit, of ons staan. Hy sê, ek doen alles in my vermoë, en elke dag, die heel dag, om die Here te verheerlik. Almal is deesdae Christene. As jy met iemand praat, almal is 'n Christen. Maar is ek en jy mense wat baie tyd by hom spandeer, wat hom intiem ken? Wanneer hy in Openbaring 3 vers 20 sê, hy staan by die deur en hy klop, en as ek en jy oopmaak, sal hy inkom en by ons kom eet, soos goeie vriende behoort te doen. Is dit ons storie? Is dit wat ons in ons grond inmeng? 'n lewe van aanbidding, tyd by sy voete, baie tyd in sy woord. Is dit gesonde dinge wat ek inmeng? Wie is die mense wat ek saam uitding? Is dit mense wat toevoeg tot my lewe en ek tot hulle lewe? Of is dit onkruid? Is dit mense wat kom besoedel? Ek wil amper sê, is dit plastiek, want waar plastiek is, groei niks nie. Dis 'n ding wat nie kan verteer word deur die aarde nie. Is dit dinge en mense, en hou ek myself besig met dit wat byvoeg tot my grond, wat my grond opbou, wat die kwaliteit van my grond bevorder, of is dit dinge wat wegvat, wat wegneem, wat maak dat my grond eintlik maar suur is, of te alkalies is, of net brak is? Hoe lyk my grond? En waar spandeer ek my tyd? Wat voeg ek in? Mag die Here my en jou die wysheid gee, die kennis en die insig, en seker maak vandag dat ek en jy die regte dinge sal soek. En natuurlik in die vorm van Christus, dat ons hom sal soek in al ons weë met ons hele lewe, en dat ons hom sal ken, en dat hy sal kom en ons grond sal bevorder en bevrug. Mag die Here jou seën op 'n awesome dag, sien uit om jou môre weer te sien.